Hallo, my naam is Clyde. Ek is hier om jou te wees hoe om 'n faktuur uit jou Yoco App te skep. Laai eers die Yoco App van die App Store af. Klik in die app op Send en dan Invoices. Druk Get Started om jou besigheidsbesonderhede aan te pas. Voltooi al jou besonderhede, voeg jou logo en kontakbesonderhede by en kies Save om voort te gaan. Jy is nou gereed om professionele fakture te begin stuur. Druk die Create Invoice knoppie om te begin. Jy kan klantprofiele skep deur Add Customer by te kies. Jy sal al hul besonderhede invoer en Save kies om voort te gaan. Jy kan nou jou klantbesonderhede sowel as jou produk of dienslyn item op jou fakture kies. Sodra dit voltooi is, sal jy e-mail of SMS kies om jou faktuur reguit na jou kliënt se inkassie te stuur. Wanneer jou kliënt hul faktuur kry, sal hulle onmiddellik betaling kan maak. Jy sal in kennis gestel word sodra betaling gemaak is. In die app sal die faktuur se staat opdateer na paid. Dis dit. Jy het jou eerste professionele faktuur gestuur.